Een paar jaar terug was daar voorspellings dat die boek in sy gedrukte vorm nie veel langer sou bestaan nie. Kyk om mens echter na die cijfers, is het duidelik, Suid-Afrikaners hou maar van stories in ink op papier. Vanaand gesels ons oor boeke met uitgevers en skrywers. Irma Joubert se stories is dikwels ware verhale wat sy inkleer. Sy probeer elke 2 jaar 'n roman die lig laat sien. Nee, dit is glad nie moeilik om te skryf nie, dit is moeilik om te bly sit. Weet jy, dit is alles ware verhale wat ek net fiktiewe karakters insit. Byvoorbeeld die vorige verhaal, Immerwes, het 'n persoon my die verhaal van sy ma vertel. En dit was my so aangrypende verhaal dat dit Hildegard se verhaal geword het. Tussen stasies het 'n persoon vir my haar verhaal vertel. Tussen stasies is gebaseer op 'n vrou, haar naam was Sarah, wat ek ontmoet het, baie toevallig. Ek het haar vir 'n paar uur gesien en sy het haar storie vir my vertel. Die kinderboekskrywer Jaco Jacobs is een van die suksesvolste skrywers in die genre in Afrikaans. En met byna 150 boeke op sy kerfstok is hy ook een van die aktiefste skrywers. Ek skryf in 'n mate om die kind te vermaak wat ek was. Ek skryf hier oor boeke wat ek as kind sou wou lees. Ek dink op die ou en elkeen sing maar soos wat hy gebek is. Jy weet, vir my om te gaan sit in 'n volwasse roman te skryf, gaan in hierdie stadium voel dit vir my baie moeilik wees. Ek het 'n baie kort aandagspan, so ek weet nie, as ek 'n boek van 500-600 bladsye moet skryf, sien ek vir myself swaarigheid voor lê. Maar aan die ander kant het ek ook al met skrywers gepraat wat vir volwassenes skryf wat sê dit sal vir hulle onmoontlik moeilik wees om 'n kinderstorie te vertel wat jy partykeer 32 bladsye of 800 woorde het om 'n hele storie te vertel. So ek dink regtig 'n mens is baie gelukkig as jy daai punt gevind het wat jy die genre kry wat vir jou werk. Fanny Viljoen skryf kinderboeke, jeugboeke, boeke vir volwassenes en spookstories. Maar waar kry hy idees vir al sy boeke? Ek was byvoorbeeld so in die Kaap gewees by 'n skool in Franschhoek. En Franschhoek is mos 'n redelike welgestelde dorp. En by die skool het ek gesien hoe 'n ouetjie op 'n stadium so agteroorleun in sy bank en ek sien maar sy broek is met 'n doekspeld vasgemaak. En ek gedink, "Wow, hoeveel guts moet dit vat om hoërskool toe te kom en jou broek is met 'n doekspeld vasgemaak?" So hy was 'n soort van die inspirasie vir 'n karakter Punk in my boek Betower. Soos baie keer sulke klein goedjies wat mens opmerk of 'n stukkie van 'n gesprek wat jy hoor en dit kan dalk 'n boek of 'n kort verhaal of so inspireer. Ek is nie 'n voltydse skrywer want ek sit in roman skryf nie, ek skryf ook ander goed en ek het 'n ander werk. So ek moet dan nou maar die 4 uur in die middag besluit ek begin nou skryf en dan skryf ek tot so 10 uur toe. Moet 'n aandete breekie tussenin. En ek voel baie kreatief in die oggend. Baie dikwels dan kom 'n idee of 'n ding wat my geworstel het 3 uur in die oggend na jou toe en dan staan ek op en dan skryf ek. Maar ja, as ek moet skryf om klaar te maak soos nou met die DJ, dan brand ek maar die olie. Nee, ek dink die skryf is ooit maklik nie. Ek dink as dit vir jou maklik raak, dan begin jy 'n probleem kry. Ek het net vanmôre gesien van 'n oorseese skrywer wat lyk my nou 5-6 boeke per maand uitgee wat hy so saam met ander mense skryf en ek dink dit raak vir hom te maklik. Ek dink dan begin hy se gehalte daaronder lê. Meeste van dit is vir my lekker. Dit is as ek hier by my lesenaar sit en ek lag vir my idees en so dan weet ek ek is so 'n soort van op die regte pad. My vrou en kinders dink altyd heeltemal so seker ek is op die regte pad nie, maar daar kom ook tye wat dit regtig 'n gesukkel is en wat 'n ou nie weet waar en toe nou nie en so aan so. Maar die lekkerste is die dag wanneer jy die boek in jou hande kan vashou. Ek weet hoe my boek gaan eindig. Ek weet hoe my hoofkarakters is. Ek moet hulle ken voor ek begin skryf. Maar daar kom baie keer, veral in die navorsing, afdraaipaadjies. En dan volg 'n mens daai afdraaipaadjie. En as hy werk, dan werk hy. En as hy nie werk nie, dan vee jy maar net weer uit en jy doen iets anderster. Ek glo, 'n mens kan nie regtig oor 'n plek skryf as jy nie daar was nie. 'N Mens begin eintlik met jou navorsing terwyl jy nog met die vorige boek besig is, sodat jy reeds die volgende storie het as jy wil begin skryf. So ek probeer om elke tweede jaar 'n boek uit te kry, nie dat ek glo dit gaan aanhou so maklik wees nie, maar ek begin reeds met my navorsing lank voor die tyd deur met mense te praat. Ek probeer mense kry wat miskien selfs oorlewendes was. Ek probeer getuies vind, byvoorbeeld briewe, dagboeke, sulke tipe goed wat mense agtergelaat het. En dit is my basiese navorsing, maar jy weet mense onthou baie selektief. So selfs al skryf hulle dit direk daarna neer, sal jy oor een gebeurtenis
verskillende perspektiewe kry. So dan gaan ek maar na die basiese navorsing toe, na boeke en daai tipe ding. Daar's nie 'n vaste formule om te sê dit is hoe ek idees skryf vir stories, maar baie keer is dit maar dinge wat 'n mens rondom jou raak sien. Ek hou daarvan om redelik vooraf beplanning te doen. Ek moet min of meer weet hoe die karakters lyk, ek moet min of meer weet wie hulle is en so. En ek hou daarvan om so 'n idee te hê van waar hierdie storie gaan. So ek gaan baie keer lank voor die tyd begin ek al plot en ek sit vir my so hoofstuk vir hoofstuk uit een setting. Dit beteken nie jy gaan op die ou en vas daarby hou en dat dit die totale ruggraat van jou storie gaan wees nie, maar ek hou daarvan as daai leë bladsye so vir my staar dat ek ten minste iewers sulke aantekeninge het wat 'n ou kan op 'n pad vat. Dit help ook vir daai klassieke drama van skrywersblok en so waar mense altyd kla. As jy die skrywersblok daar in die beplanningsfase gehad het, dan is dit nie so 'n groot probleem wanneer jy gaan sit en skryf nie. Verskillende boeke vra vir verskillende maniere om by die storie uit te kom. Met Breinblik se wat my eerste jeugverhaal was, het ek net probeer om 'n storie te skryf. Ek wou kyk of ek 'n jeugverhaal kon skryf. So ek het eintlik maar net ingevoeter en gehoop hier kom 'n storie uit. Ander boeke soos Onderwêreld en boeke wat ek daarna geskryf het, het baie meer beplanning gevat. Dan sal ek dit stap vir stap gaan uitwerk wat moet gebeur. Maar ek wil ook nie 100% uitwerk wat in 'n boek moet gebeur nie, want daar moet ook 'n verrassingselement vir myself wees. Want dan weet ek ag dit gaan daar wees vir die leser ook. So dit hang af van boek tot boek hoe die beplanning loop. Om vir tieners te skryf, dink ek kan mens die mark amper so in twee deel, die jonger tieners en die ouer tieners. Vir jonger tieners is daar boeke soos die Nova reeks wat gaan oor tieners wat jy mekaar raak met ruimtewesens en so aan. Maar vir die ouer tieners voel ek kan ons bietjie meer kontroversiële temas aanpak. So dis hoekom ek 'n boek sal skryf oor kuberkrakers of 'n boek soos Breinbliksem wat heeltemal anders met tieners gaan praat as ander boeke wat hulle gelees het, of 'n boek soos Uit wat gaan oor 'n gay rappie speler. Ek hou daarvan om die grense op 'n bietjie te toets van wat 'n jeugverhaal kan wees. En is eintlik maar in lyn met wat ons oor see ook sien. Vir my is dit altyd belangrik dat mense moet besef hoe belangrik boeke is. Dit is van baba daar af. Ek meen die boek as speelding is waar geletterdheid begin en min mense besef dit. Hulle stel te laat hulle kinders bloot aan boeke. 'n Boek is in die eerste plek 'n speelding en dan is dit iets om te ontdek en dan raak dit 'n storie saam met die prentjies en so van letterlik van baba daar af na kolik en al daai goed opgehou het, dit is vir jou makliker raak. Is dit iets wat deel moet wees van jou kind se lewe? Dit is wat lei tot goeie geletterdheid en tot die kind se akademiese ontwikkeling. So dit is my, ek kan nie dit genoeg sê nie. Boeke is 'n integrale deel van 'n holistiese ontwikkeling van jou kind.